Hallo, hallo, hallo. I feel so excited. Hoe kom? Benedict, jy's 'n rockstar. Ja, WMJ, Viva TV. Ons gaan op TV wees. Regtig, seriously, is cool. Die punt is, ons organiseer vir my vrou ook 'n kaartjie. Ja, dat sy ook kan saamgaan. Ja, ek my vroutjie saam is ons lekker. Die ander punt is, dankie, dankie, dankie dat jy kyk. As dit nie was vir jou kyk nie, dan, wat so gebeur het? Dan sou daar nie vlogs gewees het nie. Want dis julle wat kyk, wat my lewe so lekker maak. Die punt is, goeie, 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 moe, ru. Ja, seriously. Jy rock, seriously. Maar op 'n serious lag genoot, nee. Ek het klere nodig. Ek het kos nodig. So, ek sien julle nou-nou weer. Is jy gering? Wees gering, wees lekker. Wees so skoon soos hierdie lens. Die punt is, julle rock. Die ander punt is, ek het kos nodig. Ek is aangetrek, ek is klaar, ek is reg vir die dag. Reg soos 'n roer. Die dag is al in sy moer. Die punt is, ek het kos nodig. So seriously, sien julle onder. Dit is tyd vir 'n leep pan. Tyd vir banana, tyd vir kos. Die punt is. 'n Lucky packet, dit lyk soos vark. Maar serieus, jy moenie 'n vark van jouself maak nie, maar geniet die lewe. Die lewe is lekker op daai interessante noot, nee. Kom ons maak kos, kosie laps. Ups. Next. Hallo, hallo, hallo. Welkom by die show. Dis tyd vir Pragtige eier. Banana, Cajun spice, bietjie sweet chili. Want alles probeer ter met sweet chili en botter, peanut butter. Ja, peanut butter. En dan 'n pragtige eier. Maak ons kan ek sien, ek julle nou sien eier, banana en 'n pragtige bord kos. Die punt is, geniet jou bord kos. Die ander punt is, ek het 'n screenshot nodig. Kom ons kyk of hy gaan werk. Gaan hy werk? 'n Pragtige bord kos. Hoe lank kan ek my oë so mooi groot hou dat jy 'n mooi screenshot kan sien en klik? Daai interessante noot. Wat ons eet? So. Kosie, timelapse. Op. Next. Die punt is, maak of jy mal is en doen alles en maak jou kombuis 'n bietjie skoon. Dis goed vir die lewe, dis goed vir die siel en is goed vir jou hande. Die ander punt is, ons gaan nou roadtrip. So, hallo, hallo, hallo. Ek sien jou in die kar. Hallo. Het jy alles? Ja, ek het alles. Julle moes haar gesien het, sy rok. Sy het daai kamera. Sy het die kamera. En die smokes en die selfoon. Sy het alles want sy is special. Die punt is, skryf jou spesiale vrou en wees gering. Daai interessante noot, ons gaan 'n bietjie roadtrip. Maar goeie middag. Sien julle op die pad, roadtripping up next. Fossiekind. Rascals, hello. Hallo dude, wat maak jy? Man, ek is, okay, moet ek jou krappie. Ek is rustig. Ek het lekker gelê in die son tot jy hier aangekom het. Hallo, gaan dit met jou? Ja, dit gaan goed. Wat stink jy asem so? Of het jy gepop?
Is hier, was hier ekkie. Oké. Oeh, was lekker. Oké, ga soek jou maar, Nee, krap nog een bykie man. Op die interessante noot. Kom, soek jou maar. Ja, hallo, gaan met jou, met ons gaan het heel interessant. Rarig. Die punt is, die lewe is lekker, die punt is, ek gaan op my sy bykie gaan lee, want ek is een bykie moeg. Die punt is, gisteraan se vlog, was jy 12 uur, 1 uur, 2 uur, was jy 2 uur klaar, en toe begin ek om eerst te upload. So my lyfie sê, hoe is dit? Maar by the way, het jy daarom een bykie hondekos vanavond? Ja, check, ons het daarom een bykie hondekos. Lekke mal, nee, ja, net hondekos. En, dit lyk soos, gefriesde vark. Rarig, seriously. Moet net nie een vark in die lewe wees nie. Maar wees so lekker soos een stukkie vark. Self daai noot, hoe lang kan jy jou gezichtje so hou? Ek kan myne baie lang so hou. Die punt is, ek sien julle bykie later. Boe! Die wind waai in PE. Ja, ons het alweer net weer in PE. Port Elizabeth. Ja, seriously. Ons het net weer hier so, want vanoggend was lieflik. Vanmiddag was koud, en vanavond is ijskoud, die punt is, geniet die weer wat jy het, is lekker, die ander punt is, ons het kossies nodig, so ek sien julle onder, so kossie laps, nee, sien julle onder, seriously, bedank dat jy kyk, ek waardeer dit, en op die ander ding wat ek ook waardeer, is druk die subscribe, en op die daai rooie icon wat jy daaronder sien, druk om, en los een comment, hoekom nie, daar interessante noot, ek sien julle, oho, ner. Hallo, wil jy slaap? Dit is te vroeg om te slaap. Ja, maar julle wil nie by my sit nie. Ok, julle is kwaad vir my. Nee, ons is nie kwaad vir jou nie. Ons het net bykie gewerk, ja. Ha, op daar interessante noot, dit is tyd vir een bykie aardappels, dit is tyd vir een bykie kaas, dit is tyd vir een bykie vleis, dit is tyd vir kos maak. Op daar interessante noot, moenie, jeez, een vrot banana wees in die lewe nie. Ja, hoekom nie? Sien nie wene, sien julle? Is gisterse banana. Maar hy is nogal raad binnen, jy weet. Hy lyk slecht van buiten af, maar binnen is hy prachtig. Daar interessante noot, laat ons eet, laat ons kos maak. So kosie lepsie aps, next. Kan een bykie wacht, nou is dit eers ietsie om te eet, wat eet ons? Tadaam! Een prachtige choppie, gebeet, banana, aardappel, groenslaai, rooislaai en baie liefde. En aan die kant choppie met scrambleiers daar ook, en beet, banana, aardappel en groenslaai, rooislaai. Het lyk prachtig. Dis hier julle punt. Het is een mooi bord kos. Die ander punt is ons gaan nou eet. So, kosie lepsie aps, next. Dis die hele punt, maak of jy mal is, doen jy alles, en dan maak jou kombuis vir die kind skoon, hoekom nie? Een skoon kombuis is altyd een lekker kombuis, en een lekker kombuis is een cool kombuis. Baie cooler en genoot, ons gaan een bykie roadtrip, so, ek sien julle een bykie later, maar nou eers, roadtripping up, next. Rasie!
Hallo. Joh. Yes, my heart op te vannacht, jong. Ja, sê ek is flash. Ja, is lekker. Oh, met de koppen. Oh, krap, man, is lekker. Oh, oké. Okay. Nee, nog een beetje krap. En die kant, is lekker. Die kant, ja, krapje koppie. Oh, is lekker. Oké. Okay. Is ik klaar nou? Nee, man, krap nog. Oké. Oh, hallo, mooie kind. Ja, mooiste kind in die land. Dat is die hele punt. Oké. Okay. En hij soek net vir sy ma. Kijk. Was je ma? Daar is je ma. Haha. Op die interessante noot. Hallo. Hoe gaan het met jou? Ek is lekker moeg. Die punt is, ek is moeg, want ek het 'n lekker vlog gemaakt. Ja, die ander punt is. Dis lekker, die ander punt is. Ek gaan nou gaan vlog maak. En een bietjie chill. So dan sien ek julle bietjie boe. So op 'n chillerige noot. Sien julle boe. Het is tyd vir vlog maak. Hoekom? Want het is net hoe het is. Die ander punt is. Wanneer sien ek julle? Hoekom sien ek julle? Ek sien julle môre, want ek gaan en ek sal. Seriously, sien julle môre.